Ek nou gaan meer loop soek. Oeh, moeg geloop is ek. Ai, dankie Vader vir die bietjie mieliemeel en die 2 aardappeltjies. Die Here het weer deur gekom soos donder weer. Ai, jene. Met wat gaan ek nou? O ja, kuiens. 'n Kuiensmoortjie met die aardappeltjies daarin en 'n stywe pappie. There you go, Ziza, it's better than nothing. As mense wat is die voorreg het nie. Ja, is 'n plan met 'n biefstokkie in. Nee, as beter as niks. Eie ding van 'n moeder. Sy maak 'n plan. Sy maak 'n plan. Ek is Mami, ek het nog vir iets sê. Ek het my vriende hier in die park gestaan en toe van hom Jan se beurs in sy sakkie. Het hom Johnny se beurs in sy sakkie geval. Nou waar is die beurs? Waar is die beurs? Ek het hom weer teruggekom. Ek hoor jy aan sakkie, wil jy vir my wat was in hom Johnny se beurs? Ek het so klomp geld. Klomp geld. Nou, toe gaan jy weer op Johnny se beurs terug. Ja, mami. Toe wat jy hom Johnny vir jou, wat het hom Johnny gesê? Ek het gesê dankie vir die beurs. Kom, toe bly by hom Johnny. Kom. Kom, dan bly by hom Johnny. Jy vat jou klere en toe bly by hom Johnny. Bly by hom Johnny. My mama het gesê, as ek kom aan die deur op te, aan die weer. Ah, ek het gesê as jy 'n beurs optel met geld, jy moet hom terugkeer. Ek het gesê, bring hom eers na my toe, laat ek kyk. Moenie my bors warm maak, nou bly by hom Johnny. Dis sukkel ek nou. Jy hoor ek soek meel. Jy hoor ek soek meel, handsakkie, jy loop hier. Hy dink terug. Kom, nou bly by hom Johnny. Kom, vat jou swart sakkie. Om Johnny kan vir jou 'n sak koop. Ek wil hy bondeltjie doen. Nou sê vir hom Johnny, jy trek vandag by hom in. Jy het mos hy beurs na hom toe gevat. Ek het vir jou mooi gesê, handsakkie, as jy iets van iemand optel, soos chips of so of 'n stokkie, dan gee hom terug. Maar sodra het by waardevolle geld kom, dan bring jy dit na my toe. Ek sal weet wat ek moet doen. Kom, bly by hom Johnny.